Welkom terug bij Oordenking, en soos altyd, dankie dat jy ingeskakel het. Dis lekker om te weet, daar's duisende mense wat weekliks saam met ons hierdie reis neem. Ons is nog steeds bezig om geestvervulde volgelinge te wees en na karaktereigenskappe te kyk van die Heilige Gees. Handelinge 6 vers 3 sê, medegelowiges, kies 7 mans onder julle, wat daarvoor bekend is dat hulle vol van die Heilige Gees is en wysheid het. Ons sal hulle dan vir hierdie bediening aanstel. So hulle is bezig om kerk te bou en kerk en gemeentes aan mekaar te sit en dan hierdie stuk wat sê, kies 7 mans wat bekend is alvoor dat hulle vol van die Heilige Gees is. Nou, dit laat jy amper so 'n bietjie reg op sit en denk, wat? Hoe weet ek? Maar dis wat so wonderlik is van hierdie tekst is, jy kan het sien. Mense wat die Heilige Gees gevul is en wat vol is van die Heilige Gees, ek en jy kan het sien. Daar is mense wat jy weet, wat jy mee te doen het in jou kringe waarin jy beweeg, wat jy net denk, wow. Daar is iets aan hulle, daar is een wysheid, daar is iets anders, en vrouwens natuurlijk, en daar is net so ietsie anders as hulle, en dan sê jy, maar het moet die Gees wees, het moet die Heilige Gees wees wat binne hulle is, so dit is sigbaar. Mense kan daaraan bekend word of geken word, om te weet, maar as ek wysheid nodig het, gaan ek na daai en toe, as ek raad nodig het oor hierin, gaan ek daar naartoe, want ek gaan nie naar die mens toe nie, dis die Heilige Gees binne hulle wat vir my die antwoorde gee. So vandag wil ek jou bietjie 'n vraag gee waaroor jy moet dink, en miskien braaf genoeg wees om ander te vra, maar kan mense die Heilige Gees in jou sien? Kan hulle die Heilige Gees in my sien? Is dit iets wanneer ek met mense praat, of wanneer ek in hulle omtrek is, wat hulle na die tyd sal sê, as hulle moes 7 mense kies, sou ek een van hulle gewees het, wat hulle sê, ek kan die Heilige Gees beleef en ervaar na. Ek is vol van die Heilige Gees. Ek en jy kan dit wees. Jy kan vol wees van die Heilige Gees, deur tyd saam met God te spandeer, om in te nooi elke dag en sê, vul my. Sodat ek weer vir ander mense u kan gewys. Nie sodat hulle my raak sien nie, maar u raak sien. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, elke man en vrou en jong mens wat hierna luister, het diep binne ons harts begeerd om gevul te wees deur die Heilige Gees. Daarom luister ons, daarom skakel ons in op hierdie en ons wil weet maar hoe doen ons dit. En hier kom vandag en hier sê dit so eenvoudig soos kom na my toe. Kom na my toe en vra daarvoor en ek sal jou vul want ek ken jou hart. Ek weet hoekom jy dit wil doen. Wil jy doen om bekendheid te verwerf, wil jy doen, sodat ander mense oor jou kan praat, en jy kan voel, wow, kyk hoe belangrik is ek nie. Ek wil vol word, sodat ander mense jy kan raak sien. Ek wil vol word, sodat wanneer mense na my toe kom, en vir wysheid vra, dat ons raad kan gee, nie ons, nie die Heilige Gees, en sodat minder lewens seer kry, minder mense seer kry, minder foute gemaak word, en slegte besluite geneem word, om die Heilige Gees wysheid openbaar deur mense. Dankie vir mans en vrouwens in my lewe en ander se lewe, wat hulle nou aan kan dink en weet, maar die Heilige Gees is binnen hulle en ek wil ook so wees, sodat ander mense u binnen my kan sien. So dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy iemand wees, wat wanneer mense met jou te doen het, hulle daar wegstap en dink, wow, ek kan die Heilige Gees voel en ervaar, deur met daardie persoon te gepraat het vandag en dat God al die eer sal kry. Lekker dag verder, ons gesels weer. Totsiens.